En als jij hier aankomt, moet jij één gedachte hebben. Ik zoek de Heere Jezus Christus. Ik zoek hem om die dag te gaan. Om dat hij me moet leiden en kracht moet geven. Voor vandaag, voor vannacht, voor morgen, voor oormorgen. Voor elke dag van mijn leven. Want ik kom hier, kom zoek zondag en morgens. Waarvoor hou kan ons niet dat zo krijgen dat ons het doen niet? Ons is te hatig op mekaar. Ons wil net een die ander keel afsnijden. Ons wil een die ander altijd zien dat hij in die gutter ligt. Nou, ek wil vir julle hier so lees. In Matteus 13. Ek meen 14. En in daardie tyd het Herodes, die vuurvors, die gerug van Jezus gehoor. Hy het gehoor wat die Heere kon doen en wat doen en wat is hy bezig om te doen. En die man het een baie groot sonde gedoen, wat hy voor baie bang was. In eerste plek het hy sy broer sy vrou, dat sy broer laat doodmaak om sy vrou te kry. Johannes die Doper het vir hom gesê, jy het fout gemaakt. Toe het Johannes die Doper, een van die grootste profete wat daar nog gewees het. Het hy toe aan die tronk gesloop. Hy het hom in die tronk gegooi, omdat hy bang was vir die waarheid, dit sal te veel uitkom, die waarheid. Maar in die plek, en hoe graag hy Johannes die Doper wou doodmaak, het hy nie een rede gehad nie, want hy was bang. Hy was bang vir opstand. Maar toe op een dag, toe verjaar sy dochter, en sy het een vreselike groot ceremonie trouwe, wat ek meen verjaarsdag, en al die dinge van die beste. En sy ook glo een danseres. En sy het so mooi gedans en te kere gegaan, dat hy haar die wereld beloof het. Sy kan vraag net wat sy wil. Eva was die slang verlei in die paradijs. Hier kom hy weer. Hier kom die slang weer in die vrou in. En die dochter gaan naar die ma toe, sy sê, ma, ek kan kry net wat ek wil. Wat sê ma, moet ek kry? Moet ek my pa vraag? Maar die lustigheid van die Satan is oorals. Ek sê oorals. Net wat ons doen, moet ons pas op. Hy sit sy vinger in die pa om te probeer om vir ons moeilikheid in dinge te gee wat onnodig is. Maar ons sit maar. Die ma sê vir haar, my kind, vraag vir jou pa die kop van Johannes die Doper. Sy gaan sê, pa, ek soek die kop van Johannes die Doper op een skinkbord. Godlike man, een man wat aan God glo, een man wat die Heere Jezus Christus gedoop het. Lang voor hy nog gepreek het, het Johannes die Doper al begin doop, hy het gedoop in die vergifnis van sondes. En toe Jezus gedoop is, toe doop hy die Vader, Seun en Heilige Geest. Tot redding van ons allemaal. En hy is so bang vir sy mense, wat hy nie kan
kan sê nee nie. Hy kan nie opsluit, hy kan nie sê nee, ek kan dit nie doen nie, soos wat ons sê nee, ek sal dit nie doen nie, ek sal hom verwurg, ek sal hom doodmaak, ek sal hom vloek, ek sal hom skel, tot ek lekker kry. So was Herodes geweest. Hy kon nie sê nee nie, hy moes gedoen het wat hy gebeloof het. En elkeen van ons beloof vir onsself, ek sal nie stil bly. Ek sal nie ophou nie. Ek sal aangaan soos wat ek dink, ek is die oorheerser van alles. Hy gaan en laat die soldaten die kop van Johannes die Doper afsny. Op een skimpoort. Omdat hy geen guts in hom ingehad het om op te staan en sê nee, dis wat ons kort kom, is een bietjie guts. Is een bietjie guts om te sê, ek sal probeer om te verander. Ek sal probeer om het nie so te doen, as wat ek nou net gedink het, ek gaan doen. Ek sal sy kop afkak. Ek sal hom vertrap tot in die aarde en daar niks oorbring. Want ek dink, ek is die wonder. Die sterkste. Die beste. Die alwetend. Wanneer gaan ons begin besef, ons is een klomp uitgebroeide kuikentjies. Ons moet al agter die ma aangaan. Ons moet doen soos wat sy vir ons leer hoe om te pik. En so moet ons groot word en oud word en daar met die is. Ons moet nie eeuwigstrewig wees. Ons moet nie op ons eie wil gaan. Ons kan nie op ons eie wil gaan, want dan verloor ons hele wereld. Daar die ryk man sy seun, wat het hy gaan doen? Die wele gehad van sy leven, hy het kos gehad, hy het kleren gehad, hy het alles gehad, bedienders gehad, hy het ring aan sy vingers gehad, hy het een kleed gehad om aan te trek, hy kan net sy mond oppak en sê, doen dit en doen dit, want my pa is die groot heerser. Maar nee, hy vat wat om toekom en hy gaan die grote wereld. Hoekom wil julle die wereld ingaan as julle is? Daar het hy uitgegaan, hy het gaan leef soos 'n koning. Hy het gekoop, hy het drank gekoop, hy het alles gekoop, hy het uitgegee net soveel as wat hy wil. Hy het gedink, dit kan nooit klaar raak nie, want hy het gedink, hy is nog in sy pa se huis. Hy kan maak soos hy wil. Op die einde sê, maar ek het al dan al, begin dan al minder vriende. Want sy geld was minder, sy besittings was minder. Dan verloor jy alles. Dieselfde met ons, ons gaan te ver. En dan wil ons skielik besef, ons is niks, ons het niks nie, ons beteken.